1500 dansers is deel van ongeveer 14 groepe het aan die 4de jaarlikse Kaapstad Carnaval deelgeneem. Die carnaval is in Somersetstraat in Grimpen al langs die lekkerlooproute gehou met die weer wat perfect saamgespeel het. Volgens die organiseerder, Chris Kreef, was daar geen voorvalle van misdaad aangemeld nie. Al wat beamtes wel na die tyd opgetel het, was 2 handsakke, 1 horlosie en 1 motorsleutel. Die thema, Afrika Legendes, het toeskouers in vervoering gehad. Die kulture, die kleren, die dansen, dit is rarig net. Dit is my eerste keer, so is rarig iets om te beleef, maar so far is genoeg so rarig voor jou. Het is baie kleurvol en het is baie organiseer. En ik heb gehaald van die olifant. Kostuums is baie mooi en ik bring meer van die kinders wat bij die kaalse kan ek ook experience van die kaal. As jy dit misgeloop het, ga jy ongelukkige jaar met wag voordat jy die Kaapstad Karnaval in sy volle glorie kan beleef.